Hi everyone, and welcome yet again to another episode on the Unique Light Podcast with me, Yannick. Before we get into today's episode, I just have two announcements to make. The first is really a disclaimer to say that this episode is solely in Afrikaans. So if you do not understand Afrikaans, then I'm sorry, but really 90% of this episode is in Afrikaans, and that is solely because the person I interviewed was comfortable speaking in Afrikaans. And another announcement that I have to make is that we will be taking a production break. So we'll be taking a break for the whole of July. Well, this episode will be released the 1st of July, the first week of July. But then we will be taking a production break for the whole of July, and we will only be back in August. First week, second week of August. I'm thinking more second week. And this is only because I just really feel like I need to be intentional about rest, and it's really been a go, go, go process. And right now there is so many things that are going on, so many things I have to focus on that really needs me to be present, and also a lot of things that I want to bring to the podcast, a lot of new ideas, and so I really just need to rest before heading into this new season of my life and new season for the podcast and everything revolving around it. So I hope you guys understand that. And yeah, I'm saying bye for now. It's not bye forever. I'm just saying bye for now in terms of just really taking a break and being intentional about it. So I hope you guys enjoyed today's episode. For those that do understand Afrikaans, love you guys so much, and it's bye for now, not bye forever. Hi everyone, and welcome yet again to another episode on the Unique Light Podcast with me, Yannick Fourie. I hope you guys are doing okay, you guys are well, you guys are taking it easy, one step at a time as usual. And before we get into today's episode, I just want to remind you that don't forget to give us a follow on Spotify as well as Apple Podcast. Give us a rating there, 5 stars, 4 stars, not a 1 star. And then something else also, give us a follow on Instagram as well. Interact with us, send us a screenshot of you listening so that we can have our community growing. So for today's episode, we are joined by, we used to go to school together. I think from grade 10. Yeah, grade 10. Grade 10, yeah. So we are joined by an entrepreneur, very ambitious about his business, and I'm sure as well as entrepreneurship as well. Someone who's very ambitious, very, very goal-driven as well. He goes by Yano the Hooligan. That's his business name as well. We're joined by Keanu Louw. Keanu, how are you doing? I'm fine, I'm fine. You're good, you're It is good. good. Yeah. Okay, so wat ek wil doen is iets wat ek, iets nuuts wat ek aan dink is, jy moet vir ons iets sê van jou wat baie interessant is. Of iets wat niemand van jou ken nie. Sodat die mense jou net 'n bietjie kan leer ken. Jy kan nou bedink. Wat ek kan nie nou aan dink wat opkom nie, so ek ken nie. Okay. So maybe when we go forward with the episode, maybe at the end. Yeah, then, miskien as ek so yeah. dink, dan sal ek, ja, dan sal ek Yeah, dink maybe dat at the end of this episode, Keanu might come up with something that is interesting about him. Maar okay, we're going to have this episode in Afrikaans. So Keanu, wie is Keanu? Wie is jy? Your background, familie, gee ons 'n feel van wie is Keanu, waar vanaf kom Keanu? Ja, ek ken nog nie hoe, maar ek ken nie hoe om die goede regtig te sê nie, maar jy ken my, was saam op skool, ek het al die jare like ek op te verkoop, so as jy 'n nuwe ding wat nou begin Begin, is, saam ja. nou sinds, ek begin al goed te verkoop sinds 2015. Wat ek goed te verkoop, so elke jaar was dit iets different wat ek verkoop het, so die is nou die popcorn wat nou die hooligans is, is die ding wat ek die meeste oor interesseerd is, so Passionate, ja. Ek is baie passionate oor het en as ek het maar aan dan net Ek voel dit diep in my hart van is net iets wat ek doen, maar as baie ander goede wat ek ook wil, ventures wat ek wil doen, maar die ene wil ek net eers in die market, in shops laat sit, laat die mense dit kan Shoprite, Spar of iewers daar kan koop voor ek nou 'n ander venture challenge van it's quite challenging doing this, yo, because as te veel, as baie obstacles en dan die mense net, hy is maklik Is en maklik, wat. hy gaan net en hy En verkoop het. hoe het ek begin eintlik met die van, dis hoe lank het ek begin? Laas jaar. Ja, laas jaar is April, Mei, maar my pa het 'n ijskrimmasjien en 'n popcorn masjien gehad. So ons het dit toe nou en dan aan en af op en gebruik en nie ernstig gevat nie. Toe het ek mos nou werk en wat, maar toe kry ek nog nie werk nie. Toe moet ek net, nee man. Dis dan iets wat ek maar net kan Push. van kan push. Ek sal maar net kyk. Toe het ek nog nie geweet dit gaan so maak soos dit Blow nou soos maak. dat dit nou Ek het net gedink, nee man, ek gaan maar net, het was basically net om my besig te hou. Maar toe sien ek, nee man, daar kom iets, ek verkoop by events en baie ander plekke so. Ek het een masjien gehad wat basically my pa se gewees het. Toe gebruik ek hom. Toe raak hy stukkend. So toe was dit bietjie quite a challenge om 'n ander ene te kry van is nie so, ek gaan nou nie sê is baie duur nie, maar it's quite expensive. But toe het ek iets anders gehad wat ek verkoop het om geld te maak om aan Net ene te te koop. substitute vir die masjien, ja. Toe koop ek nou die masjien, toe sê ek, nee man, dis nie maar net, dis nie net 'n business, is nie net popcorn, is it's more than that. Van ek leer so baie goed uit popcorn net, jo, net popcorn self, hoe om te skiet en as baie metaphors wat jy uit kan leer van jy kan nou, ek sê dit altyd, ons kan nou saam begin, dan alles gaan, ons gaan nie almal by dieselfde plek kom nie. Paar van ons gaan pop, paar van ons en eventually gaan aan en dan gaan anders brand en so dis baie That is goede wat ek powerful, like hoe jy wat ek leer uit dit uit. So ek het die ken aan hoe ons was, ek was nog nie van die brightste students op skool of iets soos hy nie, maar as daar nou ouens wat bright students gewees het op skool wat nou vir my sê, ja, ah, man, ek, die wat jy doen is net iets soos hy en maar ek sê, oh ja, luister maar niks hier, maar En ek gou goed daar so stop voor ons verder gaan. Daar's iets wat jy gesê het. En hy was like, jou pa het 'n popcorn machine gehad en 'n ice cream machine. So het jy daai mindset gehad van entrepreneurship? Het jy dit gekry van jou pa? Was jou pa like hy Basically my ma en my pa, hulle verkoop al goed sinds ons klein was. Ons het al begin, my pa en my ma het atcha verkoop, ja, en was ons nog klein en maar soos tussen my pa verkoop nou nog goed. Ek ken nie, ek sien hom so met Ja, ek 'n sien hom. trolley, Ek het hom gesien hier van met die popcorn. Ja, so hy en my ma is, hulle lyk goed te verkoop, so toe moet ek net, nee man, ek kan ook mos iets doen. Maar hy was 'n ander oom, hy is nou oorlede, hy is van Houghton. Hy was dus presies by ons kerk, so hy was ook baie van goed te verkoop en toe het ek altyd daar by hom gegaan en ek het vir hom goed te verkoop. Ek het sy yard skoon gemaak, sy karre gewas en hy was basically my eerste salary wat ek gekry het By daai oom. by daai oom. Wat iets van het my elke maand gegee en het my baie, hy was 'n baie striek oom. Jo, hy So het my you gevloek. disciplined. Hy het my gediscipline. Nou nie lelik gevloek nie, maar hy het my gediscipline om te sê, nee man. Hy wil net die en hy en hy. Toe meen ek net, nee man, ek het chocolates verkoop. Jy sien nou al die goed, ek het daai oom met my gesupply met die goede. Toe meen ek net, nee man. Dis dan iets wat ek wil doen en ek leer so baie van mense. Daar was baie goede wat ek leer by verskillende mense. Mense, ja. En toe koop ek nou daai masjien en toe sien ek net, nee man. Ek gaan aan en wat as die ander bra van my verkoop water. Jo, hy is nou een van die, ek dink hy is een van die beste iemand wat ek gemeet het in die paar in die jare wat ek gemeet het van, joh, as net hy ons net iets anders. Hy verkoop water, hoe hy man passionate is en hy is basically ons mentor mekaar basically. Ek vang van hom af en hy Jy vang vang van basically jou van af. my af. So hy maak ys en water. So toe hy 'n siele daar. Toe sê ek, nee man, ek soek so 'n ding. Toe sê hy my, nee man, hy het so 'n ding. Kom ek gee dit vir jou van ek het twee. Toe gebruik ek pakkies, toe begin ek om Die so te soos siel die soos te maak, ja. Toe begin ek dit soos die te maak. Soos tyd aangaan en wat. Toe begin ek dit maak, ek verkoop aan skole, by events en maar is nie maklik, joh, om die mense te praat en jy moet basically gesig koop. Jy moet self verkoop. Ek moet self verkoop so. Toe gaan ek maar aan, toe begin ek bakkies te maak en wat. Toe begin ek nou met die chocolate popcorn. Joh. Ek wil nou Dyne was klaar en sal ek vir ook aan en gebring het. Toe begin ek maar nou met die chocolate ene, joh. Hy goed as ek dit nou maak, as ek immediately klaar. Klaar. So ek maar baie koop. Toe gaan ek nou aan, toe begin die ander masjien om nonsens te maak, maar hy is nou right. Toe saam maak weer maar geld en gaan by events en soos hy movie night, hy het my ook geboost Pushed, ja. om 'n ander masjien te koop. So ek het nou basically Twee masjiene. Drie. Drie. Wow. Die een, ek moet hom net reg maak. Hy werk, maar ek moet hom net reg maak. Net basically service. Dan het ek drie masjiene. Maar die een gebruik ek net by die huis. En die ander ene gebruik ek as ek miskien na die move, soos die movie Events, nights ja. en events, en gebruik ek hom maar van die mense like fresh popcorn. Daar was op 'n tyd waar hy masjien so nons gemaak het voor ek die nuwe ene gekoop het. Toe maak ek maar pakkies soos die. En dan maak ek dit, dan gaan verkoop ek dit by events, miskien op die groefplekke of iewers, dan gaan staan ek by die skole of iewers, en dan verkoop ek dit soos dat. Maar nou omdat ek mos nog nie weer net, gaan ek maar nog nie sommer weer met pakkies, ek gaan miskien met die Met masjien. hy, ja. Ja, En maar hy papier. Ja, maak ek dit soos papier, hy, maar ja. as ek miskien weekends of iets, dan maak ek dit soos die, soos gister, gaan verkoop ek dit soos die. Dan maak ek pakkies. Ek het seker, ek ken nie hoe moet ek dit nou werkers noem of wat, die kinders wat my help of maar as my niggies en my neefies, joh. Hy kinders sien my as seker 10 of 15 kinders. Okay, ek gaan goed daar so stop. Ek gaan goed daar so stop. Ek weet jy het business studies op skool gedoen. Ja. Jy het daai vakke gehad. So like vir jou om my vakke te kies en ons gaan net 'n bietjie terug. Dit gaan nou sin maak waar gaan Alles, ek. ja, verstaan So ek. jy het daai vakke gehad op skool. In graad 10 het jy daai vakke of in graad 9 het jy daai vakke gekies. Ja. Like was hy vir jou, like, hoe kan ek sê, was dit 'n ding van nee, ek gaan maar net die kies of was jy like baie Honestly, intentional ek om my was vakke te kies? intentionally. Ek het niemand gesê nee. Man. En ook by daai my nog 'n vraag is like hoe het hy vakke, hoe help hy vakke jou nou in jou besigheid en hoe het hy onderwysers jou ge-impact op jou besigheid? Dat is die een onderwyser specifically wat my business studies gegee het voor ver is. Ons het nou nog like Good relationship. A good relationship. Ek dink hy is een van die beste decisions wat hy gemaak het om hy spesifiek vakke En jy te was vat. intentional En dit oor was dit. nie intentional om te sê nee man, ek het nie option gehad nie. Ek en sê nee man. Ek wil op gaan study dit, ek wil gaan werk. Ek het nie geweet dat dit gaan gebeur nie. Ek wil honestly gaan staan om te sê Wat wil jy gaan study? Ek wil law wil ek gaan study. Toe sê, hey man, is bietjie swaar man. Om soveel punte te kry is nie maklik nie. Toe wil ek teaching en toe het ek nog nie geweet, maar in my mind in was dit nee man, ek wil nie vir iemand werk nie. Ek wil vir myself iets doen, Doen. om te sê nee man, die Is jou nou. is myne van. Dat is daar wat ek, joh, aan heel ek om, ja, die is dan iets wat ek regtig wil doen om, joh. En het gaan is meer net as pop, Popcorn. as popcorn is way more than that, maar currently is as baie challenge wat 'n mens face, so dis maar die enigste ding wat ek nou kan doen om aan te gaan. As ja, jy Watse challenges in jou besigheid? Is dit wat jy like face, wat jy kan sê, of daai goede wat dit was hy van hoe kom ek deur die en nou sit jy hier en jy het oor het gekom? Like, wat was hy challenges en Ek het hy maar net aangegaan om te sê nee man, hier. Dat ek maar net aangaan. Nou en dan miskien dan nodig die mens iets by die huis en Ish. nou, man, moet ek maar net Nou is nou nie, ek is nou nie basically 'n breadwinner of ietsie, maar nou en dan as iemand is iets nodig en as hy duisende rande wat ek maak, nie, maar ek maar net, oh ja, kom ek help maar uit. Daar waar ek kan en dat ek maar net support en miskien iets wat gebeur aan help ek maar net. En wat ook nog meer, ek gaan nou nie basically sê as 'n challenge of ietsie, is seker een van die grootste blessing of iets wat kon gebeur het met my currently vir die jaar. Ek ken nie die 'n video wat die, maar ek het 'n baba op pad. Oh, so wow. ja. Congratulations. Ja, so baie goede wat ek gaan nou nie sê ek doen alles of wat die, maar miskien hier en daar wat ek kan, miskien die paar sentjies wat ek maak, dan koop ek miskien maar aan as die baba kom, Kom en aan, het dit miskien mos, ja. aan het miskien minder stress, so is ook maar nie duisende rande. En die mense dink ja, nee, maar Maar baie geld, maar as so baie goede wat se naam face en joh, ek ken nie. En daar's baie challenges wat 'n mens moet face, maar ons moet maar net oor het Jy kom. moet, ja. En currently die situation wat die aangaan in Toekies. Mis die skietery en Violence. violence, Drugs. dit maak 'n mens, laat 'n mens nie se business wil The way dat moet is. The way dit moet is, die van meer my, ek maak my geld meestal by miskien my groefplekke van dan die prys duurder van ek my Iets mos tyd- op demand, ja. Ja, my tyd is ook, want tyd is kosbaar, so die skiet, die shootings en is So net daai effect ook jou daai business. effect. Nou, het nog nie 'n major effect op my business nie, maar Like dit jou het effect safety, ons jou almal, safety, ons almal ja. en ja, dis ook 'n challenge wat 'n mens moet face, maar dis in wat se naam, in business studies was daar 'n ander, wat se naam, wat ons gedoen het. Crime is ook een van die major factors wat 'n business influence. So crime en poverty, dis iets wat businesses baie Affect. affect. So ja. Ja. Jy het gemention van en ek sien dit so op jou Facebook of die pictures wat jy post op WhatsApp, like jou neefs en jou niggies wat jou help of jou klein neefs en niggies. Sê ons 'n bietjie van hy en like wat is die impact wat jy kan sien, Ja, dat like is wat jy op hulle maak op sulke jong ouderdom? Like, is dit miskien van hulle wat sê ja, ek gaan ook eendag my besigheid begin of wat? Dat is die twee, ek het die as my neef, my klein neef en my een niggie se kind, hulle is basically een age. Laas jaar, toe het ek maar net, ek het nie 'n phone gehad, my phone was, ja, ek het nie. Toe is daar ander twee braze, drie braze eintlik van my daar, toe sit ons daar voor ons jag. Toe skiet ek, begin ek maar net die popcorn te skiet. Die ken maar jokes, humor, het trek baie mense en wat. Toe was die klein neef van my, toe skiet die popcorn, toe sê ek hom, nee man, maak maar net 'n videootjie of iets daarvan, laat die mense maar net. Toe kom het nou uit, toe sê hy, die neef van my, hy is nou 10 jaar of 9 jaar. Toe skiet die popcorn nou, toe wil ons maar net 'n videootjie maak of iets, om het maar net te post en promote en wat. Toe sê hy, kyk hoe skiet hulle, hulle skiet soos hooligans, toe sê ek, toe gaan ek maar net aan met dit en hy, hulle twee, ek het net begin met die twee luitetjies. Toe Gaan dit maar nou aan en toe post ek het nou net aan een en wat van hooligans en goede toe. Meen ek, man, kom ek gebruik maar die is dan nou klaar daar, die mense voor ek het nou so ernstig gevat het as ek so loop aan roep my hooligan en toe meen ek, oké. So daai is 'n naam wat van die mens afgekom het en nie eens 'n naam wat jy met hom Ek het nie met dit opgekom nie van die lady, hy het gesê dit skiet soos hooligans. Toe meen ek nou, man, nee man, wat gaan ek die popcorn noem of iets, ek ken nou nie, man. Toe vra ek mos nou, toe post ek dit op Facebook om te sê, nee man, wat dink julle? Toe sê die mens, oké, nee. Daai naam, ja. Toe meen ek, toe gaan dit nou, toe smelt ek het maar nou saam, toe sit maar nou net so wat dit is. Maar ek het net begin met die twee leitietjies, met meneer vir my, niggie se kind, dan help hulle my altyd en daar is 'n groot change in hulle. Wat ek kan het sien, hulle was nog nie, jy ken maar kinders is stout. En jy ken as ons het hy tendency om agter kinders aan te gaan wat miskien, ek maak miskien 'n example, julle het miskien geld by julle huis en die leitietjie, hy is nou die ene wat Hy as is die miskien nou cheese so boy. op sy bol is, dan moet hy sê. Ja, hy sê. Toe meen hulle net, nee man, ons kan maar ons elke dag na Jano toe gaan van ek pay hulle pay. Is toe nie baie Gee nie, hulle maar iets vir hulle miskien werk, as ja. hulle miskien nie kennis nou, as hy die trend van top of marbles. Hulle man het miskien nog nie geld om vir hulle te gee nie, maar I mean, kom werk maar vir dit. Dan koop hulle miskien hulle vir hulle Een top top, of 'n marble of iets soos hy. Nou die ander kinders, hulle is net so. As nou my niggies dan raak hulle, ek ken maar hoe kinders, hulle raak basically jealous. Ja, ek soek ook guy. Ek soek ook guy. Ek soek ook guy. Ek vra weer, as ek hier by my oupa kom hier in Sonneblomstraat, hulle bly daar. En kom ek net daar, ek kom net daar in. Ah, Jan, ek vra weer. Ek sê, En die "Au." kinders wat hoe oud is? Die kinders, nie een van hulle is 16 of Oh my gosh. Die een is 4, 5, En hulle sê, 7, "Vra 9." werk. Hulle vra al klaar werk. So, ek het die twee leitietjies gesê en soms dan werk ons nou en dan seker, as dit weekends is, dan werk ons seker tot 8 uur, 9 uur. Dan sit hulle by my en sê hulle, nee man, hulle wil nie nou huis toe gaan nie, laat hulle maar so lank by my sit. Dan pay ek hulle dan gee ek hulle miskien elke keer 100 rand. Van hulle moet om hulle miskien hulle maans ook iets gee. Dan, jo, ek ken hom nie, maar hulle is net, hulle leer baie goed uit dit uit. Dan sê ek vir hulle, ek sê vir hulle, julle beter hard werk, study of iets tips van as my kind kom. Sê gaan julle bos, sê julle vir ewig wil, vir my wil, julle moet julle eie ding doen. Toe sê hulle, wat? Ja, nee, ek gaan nie, jou kind is nog net gebore nie, wil nie. Toe meen ek net, toe sê ek vir hulle, as julle nie wil iets doen of wat nie, dan het hulle nie 'n choice nie. Ja, as julle As nie julle wil julle nie eie ding begin nie. Ek het hy, hulle is seker, soos ek sê, hulle is miskien 10 of, ek ken nie, plus minus 8. Nou, ek sê vir hulle, as jy nie skool toe gegaan het die dag nie, jy moet maar by die huis bly. Kan maar by die huis bly van, jy wil nou kom, vir my kom. Ek is klaar met skool. Jy is nog in primary school. Jy wil nou al die skool toe gaan nie, dan jy Wat wil nou dink jy, kom, waar jy wil gaan nou jou kom lewe? poppen maak. Nee, dan stuur ek hulle huis toe. Die môre aan almal skool toe. Skool toe, wow. Dan kom hulle maar weer en hulle leer baie goed uit. 'n Mens kan nou sien like hoe wat se impact het jy regtig waar op by kinders. Like is meer as net 'n werk, is meer as net like jy hou hulle besig, Hulle jy hou hulle hulle besigheid, jy hou hulle nonsens besig die nonsens op te wat My jy suster gaan. vleg mos hare so, sy het hulle mos gesê hulle moet betaal om hare te vleg en wat. En het hulle maar nog nie geld nie. En kom werk hulle nou om hulle hare te vleg. En sê my, en dit is nog nie baie nie, soos ek gesê het. Is maar net iets vleg so lank net ons hare van het lyk nog nie alright nie. Daai is maar hoe die meisies of die werk word en nou en dan miskien hulle is so hy ons ken ons almal net nie altyd geld by ons huis of wat die miskien nie kort hy en hy. Dan stuur my die een niggie se kind van my. Dan stuur sy my boodskap op haar ma se foon en sê sy, as daar tog nie werk. Miskien laat ek miskien net brood of iets kan Kan koop by die huis. koop, ja. Haar wat ek kan help. Laat ek maar net kom iets doen. En nou en dan maak ek ook eens profit. Dan meen ek net, Nee man, ek laat die kinders maar net Iets gee. Kom, laat hulle maar net kom werk. Van is maar net seker die regte ding om te doen van ek was in die week in daar was 'n ander is 'n ou van Toekies. Ek bly nie weer in Toekies nie. Is joh, hy is nou een van is 'n humble, humble, humble ou. Ek ken ook nie waar bly hy regtig nie. Ons het mekaar op Facebook, maar ons het net een keer gemeet. Ek en die ou. Ons meet. Ek post baie op Facebook, hè, maar wat die eerste keer wat ons meet, hy kyk my so, hy vra, "Is jy die mannetjie van die popcorn?" Ek sê, "Ja, is ek." Hy sê, "Jo. Jo, jy impress my baie en hy het nog nie gesê inspire nie, maar hy sê my kan my hoed af vir jou en wat net hoe jy passionate is oor die goede wat ek doen." En hy man, mind you, die man is hy is seker al 'n multimiljonair. En hier, dis baie haters, man, wat toe meen ek net nee, man. Die ou sing aan die. Hoekom moet ek nou hy van die mense? Die man is well. Hy man is ryk. En ek moet nou kom maar wat sê die persoon hier. Wat Hy gee jou niks Hy nie. hoe man, hy Hy gee gee my jou goede niks nie. nie. Nou, toe share ek mos hy foto's en dan sê promote my goed en maar wat die ou, hy sê vir my, nee man. Hy share nie weer goede of wat, hy het maar net 'n break gevat basically. Toe vra hy vir my hoeveel pakke popcorn kan ek kry vir R1000? Toe sê ek, ja. En ek was nou nie, ek was eintlik nie surprised of ietsie, maar die message wat hy my gesê het, hy stuur dit vir my. Hy sê ek en hy, ons praat nie baie nie, maar ons meet ook nie baie nie, maar as love wat jy kan dit voel om te sê nee man, toe hulle is by, ek personally, ek kan basically sê hy en baie mense het vir ons wat nou miskien wil businesses, hulle het baie ways vir ons gepave om te sê ja, die ou Especially iemand wat van Toekies afkom. Especially iemand, en ek ken nie hoe was sy circumstances nie. Ek ken nie hoe vir 'n ou om dit te sê, om te sê ja, ek gaan my hoed af vir jou en hy's baie. Hy is klaar om te sê nee, hier is op You're die busy regte with pad. something, yeah. Toe sê hy nee, hy is nou fair, want toe moet ek R3 pakke popcorn gemaak het, wat basically 333 gewees het. Oh my gosh. Toe sê hy, ja nou, maak maar, gee maar die crèche en twee skole. Toe maak ek dit nou van, as ek ook maar nou net Skelm. Skelm gewees het en ek gemeen, nee man, ek gaan die net was dan, 100 maak. Nie behalwe 100, ek hoef niks te maak nie. Toe meen ek net nee man, en hy het basically ook meer deure oopgemaak vir myself. Van ek wil Abba Hartstraat, ek wil so graag 'n wat nou maar op 'n tuckshop of iets by die skool, maar as politiek so, wie ken maar Ja, hoe is dit, baie dat is toe deure, baie ja. admin en goede. Toe vat ek die popcorn na die een crèche toe, as dink 70 kinders daar by die crèche. Nou ek gaan supply hulle altyd met popcorn. Maar hulle vat net, nou as dit is R3, maar as jy miskien in bulk kom, dan gee ek ook miskien vir 250. Toe gaan gee ek het toe, toe sê ek die juffrou by Isabella crèche, iemand het van die persoon, ons het nog nie oor die conversation gehad om te sê man ek jou naam mention of iets. Ek het maar net gemeen nee man, mense is nou en dan net hulle wil nie hê hulle goede moet uitkom of hulle wil mense moet weet hulle wat dit As gedoen hulle, het nie. ja. Toe meen ek maar net as 'n anonymous persoon wat dit Donation, gedoen ja. het. Toe sê sy, ja, die persoon is mos Generous, gaaf, ja. generous wat die doen. Toe in hy post, toe sê sy man, nee man, bring vir my, ek ken nie dit die week, miskien een van die 2 weke, bring vir my 70 pakke popcorn. En sy vat gewoonlik R3 pakke popcorn. Toe sê sy nee, bring maar vir my R10. Die chocolate en coloring popcorn. Bring vir my 70 pakke. Hy is baie. En dis nog wat sy nog gaan betaal. Dis wat sy gaan betaal. Sjoe. En hier by die skool, hy het basically ook vir my miskien. Het my basically uplift ook met hy van ek was hier by die skool, by Blou skool. Toe kry ek die juffrou, toe sê ek ek gaan soveel pakke bring. Toe meen die onderwysers net, wow, dis iets amazing. Nou en dan as hulle miskien gaan iets eet, dan kan hulle miskien vir my ook gebruik van miskien het hulle 'n colour day. Dan kan ek miskien vir hulle groen, geel, enige colour popcorn maak. Toe gaan ek haar straat toe. Toe meen hulle ook net, ja, dis dan nou, wie sal nou dit gedoen het? Hy het ook miskien 'n deur basically vir my oopgemaak om te sê, as miskien nog iets wat so das baie goede wat dat wat negatief en positief was. Maar meestal is dit positief goede wat net kan gebeur in 'n mens se lewe, ja. Ja. En as so, hoe kan ek sê, as inspiring om te sien hoe daar mense wat ouer as jy is, wat jou uplift. Mense soos wat jy sê, like die mense het hulle het die, like ek is 'n firm believer in like, hoe kan ek sê, mense wat iets different doen, man. Like jy break generational curses, jy break stigmas, jy break En goede. So ek kan nie sê, maar ek het seker, ek ken nie hoe nie, maar ek voel net of ek sien dit ook net, ek het of mense sê my net, ja, the way he, en ander ou, hy is 'n braaf van my neef, hy sê net hy en sy met die praat ander tyd van my, toe sê ek, hey my bra, wat praat julle van my? Toe sê hy net, nee man, hy het met sy medie gepraat, hy sê dit is nie net en hoe hy die popcorn, is nie net popcorn nie. Is meer as popcorn. Is meer as hy, maar ek het dit eers net vat as popcorn, maar soos tyd aangaan, toe moet ek net, nee man, die zijn It's more than that. Dis more than popcorn. Van kyk aan het ek nou ander. Jy gaan aan many varieties. Met as 'n variety. So dat is iets wat ek anders wil doen en soos die bra van my van die water, ek sal nou sê hy is een van my closeste chommies en ek en die ouens meet, ons het mekaar al jare, ons het mekaar geken, maar ons het nooit 'n conversation met mekaar gehad nie. Ons het laas jaar around, is ook eens laas jaar, is seker 10 maande of 11 maande of 9 maande plus minus wat ons mekaar gemeet het. Ons het mekaar by 'n ander plek, by 'n boetiekie gemeet. Toe was my masjien reeds stukkend. Toe sien ek mos nou maar ek ken vir hom deur 'n ander bra. Hy is een van, ja, hy man is te, ek ken nie hom. Ek lyk net na goed te praat van mense. Ek kan nie nog hom sê Negatief goede, ja. En especially die ou. Hy bly in die Southeast. Jo. Hy ou, ek ken nie hoe my ou te describe nie, maar hy is net een van die naaste ouens ooit. Hy just toe hy die man, hy sy story was ook toe hy opgekom het en inspire my baie. Ek sal nog nie, ek kan nog nie, ek ken nie hoe om te sê nie, ek kyk op of iets, maar hy inspire my baie om te sê nee man, hy kan en Ek is hy hy motivational is 'n force vir jou. Motivational force om te sê nee man. Ja, en ons praat baie dan ek kom aan my baie en as ek met hom is by daai spesifiek ou en ons is van een straat en hy het basically met my ma gehoord geraak. Ek en hy is nou liewerste chommies en ons is dik brasse. Nou nie, hy sal nog nooit sê hy my lykie of ietsie, maar hy sal net sê my hond of iets. En hy sal nooit miskien 'n mens afdruk of wat nie, maar dan, ek sal nou sê hy's 'n mense kan opkyk na hom, die ou wat in die South bly. Hy is 'n na ouens ken ons almal het bad habits gehad of miskien bad past, maar jy kan nog steeds sê nee man, ek gaan dan soos hy ou is. Toe hy die ou is, hy miskien jy wil nou Durban toe gaan of iets. Dan ek moet nie nog 'n budget kom maak, ek moet net gaan. Gaan, Gaan maar doen net het, Durban doen toe. het. Moet nog nie twee keer dink aan Toe dit was het nie. by 'n ander, ek en hy was by 'n ander funeral, maar die ou was by 'n ander funeral. Toe kom ons daar, toe gaan ons by die saal. Toe sien ek net nee, die ouens, hulle praat dan. Oké. Hulle beter. Maar soos tyd aangaan, toe het ek met hulle blom, sê ek nee man. Die zijn Humble ouens. Humble, humble. Hy is nou een van my, hy is my brasse basically, groot ouens. Nee, ek het nie chommies. Maar dis mense wat hulle ken al klaar lewe, so hulle kan 'n mens baie help. Toe meen ek net, nee man, die ouens dan aan mekaar. Toe stuur ek jou 'n friend request. Ja. Die ene van die water. Die ene van die water. Toe stuur ek hom 'n friend request. Okay. Ons het nog nie 'n conversation gehad of iets, niksie. Toe stuur hy my, toe ons verjaar, toe stuur hy my boodskap en sê, "Happy birthday, Owens," en wat. Toe meet ons mos nou daai dag daar by om boetiekie. Toe change ons nommers en wat. Ever since hy. Jo, toe gaan die man nou net aan. En hy het my ook basically inspire om branding te maak van hy ou leer my baie goede. Te veel goede, en it's necessary to have people like that in your life, because as jy miskien, jy ken, jy gaan miskien left aan jy right gaan, dan kan jy miskien, nee man, ja, nou hy by doen is nie. So it's important to my Jy weet hy is nie man nie. En ek sal altyd sê, nee, vir especially ons as ons wat groot raak, nee, ons moet ons is nie 'n must die, but is miskien necessary of iets om iemand, jy hoef nou nie elke dag met hy persoon te wat, maar hy kan miskien help om te sê, nee man, die wat jy nou doen is nie man nie. En dan sien en especially hy ou van die water. As ek miskien, hy sê my, hy vra my, ja nou, moet nie drink nie, man. En sê my, nee man, moet nie drink nie. Van jy gaan nou jy gaan doen business. Business, maar jy dronk. Maar jy dronk. Daar was ander tyd dan weet ek die ou, hy om naam is ou Clayton. Ja, hy is ook een van die is 'n ja, hy is 'n ou en hulle almal is basically brasse, maar hulle is nog nie, hulle bly in different, Different plekke, plekke. So die een dag ek is hier by 'n boetiekie, ons meet daar. Is reeds hy dieselfde dag wat ek die ou gemeet het wat die baie popcorn gekoop het. First time maar ons is daar, ek is daar by 'n boetiekie, ek het verkoop daar, my masjien was daar. Toe sê hy, nee man, kom man, ons gaan na 'n event toe, dan aan die dorp. En ek kom net daar. Jy kan voel om te sê hier, as net mense wat na wil doen in lewe. As jy voel jy kan nou en dan voel as jy miskien in 'n plek kan kom. Jy voel hy om te sê hier, jy gaan iets baie leer vandag. En miskien hy daarin gaan jou hart voel nie man, nie man. Jy was sommer net same time uitgaan. Loop, ja. Soos laas week, ek was hier by 'n ander plek hier bo. Ek kom net daar aan. My hart voel nie man nie. Toe sê ek aan my bra, vat my hier toe. Ek man nie van ek voel nie man nie. Van jou hart kan hoe sê om te sê hier. As nog nie iets wat bad kan gebeur of ietsie, maar ons ken Jy nie is maar maar net nie ek voel net nie comfortable nie. comfortable. Toe sê ek, nee man, vat my ons hier toe. En ja, maar ek leer net te veel, elke dag leer ek net iets nuut. Ja, jy het nou like, Elke dag. jy het nou vir ons gemention wat se influence het die mense met wie jy jouself surround, like jou mentors of die mense wat jou help en wat jou push. Maar as 'n young entrepreneur in Suid-Afrika, wat se support het like het die government vir jou provide? Ek is seker jou business is registered, soos Ja, wat ek maar sien. ja, ek is alles besig. Daar was die Naida en ek wil so graag, nee, en kyk hoe as dit nie gaan nie, aan wil die mense neerpraat van ek ken nie hoe men ek het Die skryf. government funding of wat? Ja, maar so as miskien programs wat gehou word. Dan meen ek net anders miskien in ferie, die in toekies die as jy facilities of iets om het te doen nie. Dan meen das ek was by ander nou om my government funding te kry, jy moet training loop, 'n week training loop vir dit. As nee, dat jy moet 'n week training loop. Maar toe ek was die enigste colour daar amongst Al die swart mense. Al die swartes. En ek het ook baie daar uitgeleer en honestly speaking, ek het daai ou sê wat die hulle noem hulle die Bridge Academy. Ek was die enigste ene wat my business geregistreer het, my alles. Voor hulle nog vir my kon gesê het wat om te Jy doen. moet, ja. Toe het ek dit self gedoen, van ek het ander mense ook maar wat my help en wat. Toe sê hy, ek is die eerste ene wat en ek doen die beste. Nou nie, ons het verskillende Ja, products businesses, and but services, ja. myne doen Beter hulle dan, sinne en die government, hulle moet, ek het apply vir hy geld, so hulle het my nog nie. Ek ken nie gaan hulle dit doen nie, maar ek het apply vir die government en ek wil net, ek meen net nee man, hoekom kan ons weer as die werk en almal wil die businesses Almal het die daai Almal skill. het die daai skill, so ek wil maar net graag hê om te sê nee man, en hulle sê nee, die mens, die swart mense, hulle kry alles. En wat ja, hulle kry baie goed en ons word baie disadvantage, maar take a step. Ons sit nie onsself in hy kamer. So ons sit vat nie die step. Ons vat nie die step. Toe meen ek net nee man. Hoekom kan ek doen dit dan? Ek sê nie almal is soos ek of wat. Of fortunate to Fortunate om dit te doen nie, van ek like mense, ek like nuwe mense meet. Ek elke dag, ek worry nie, maar ek ken nie waar Jy gaan hy ken persoon nooit my help wat en 'n wat nie. connection is hy, ja. Nou, ek ken nie, hulle my provide met machinery en is eerste het ek gesê hulle my nog popcorn masjiene, toe nee ek net nee man. Ek het dan drie. Ek het drie. Toe gaan ek by Naida toe van my auntie om te sê nee man, kan ek my quotation change om te sê na iets anders toe. Toe sê sy okay, ja, jy kan het change. Toe change ek het so. Die man was laas week, ja, laas week. Hulle noem dit 'n site visit. Om te kom kyk hoe operate en toe kom hy daar, toe sê vir my hy is quite impressed wat hy met gesien het so en die government moet die youth van Suid-Afrika reghelp. Is 'n moet. Hy het 'n budget gedoen, gemaak Vir vir die dit. Jy moet net die regte procedures procedures volg. So ek is entitled to dit. Is basically my geld wat ek net moet, is dieselfde soos, ek ken nie hoe om dit te sê nie man. Is joune, jy moet dit net gaan haal. Is daar so. Is daar so, jy moet net die regte. Jy moet net in hy kamer stap en dan sit Jy moet net die deur oopmaak basically. Maar soos ek sê, ons colours het nie, maar ek kan Daai nie ja. Ja, ek Nee, wil ek nou nie verstaan wat sê jy, wat ja. nou praat is Ek maar verstaan wat sê jy. nie almal is, wat se naam, fortunate om miskien so te dink of met mense te meet wat In hy space Maar is, ja. ek wil hulle moet my met machinery supply dat ek kan expand. En daar was die ander, joh, ander training was 'n workshop van Coca-Cola wat ek attended daar in Veris. As 'n ander colored vrou, joh. Hy vrou is 'n multimiljonair. Oh my God. Sy het die training kom doen. Sy is wat Eden Park. Ek kom haar in. Nou, ek ken as jy in 'n room stap, jy ken is die colored of is die darkie. Jy kan sommer voel. Ek kom maar en ek sê nee man, die vrou lyk soos dark colored man. Hy was eerste colour wat daar gekom praat. Daar was baie workshops. Daar was seker 10 of ietsie was eerste. Ek okay. En dit was so nice, daar was gekyk basically. Vir julle, ja. Vir ons. Kom maar. Ek het ek sê nee man, ek is nie sure nie. Maar ek is sure man, dis 'n colour die man. As ek begin praat, ek hoor my ek sê dis 'n colour. Toe hy net gepraat het en toe hy ons gemotiveer het of wat, die vrou sê basically sê en sy help young female entrepreneurs. Sy franchises, ek ken nie, sy het nog nie gesê wat doen sy nie, maar sy het businesses in East Africa iewers daar. En sy het basic sy het gesê en hy is wat my ook meer gewats na met hom om my ander masjien te koop, van ek het nog basically gedepend om te sê nee, die government, hulle gaan deurkom, hulle gaan vir my wat toe kom sê ja, toe sê sy was nog nooit gehelp van die government af nie. Sy is nou 45. Sy het sê sy het begin met 'n laptop en met 'n R200. Het sy, jy ken maar das flats of iewers, das flat. Sy het daar begin met flats in 'n ouma, vir kennis daar ouma van ma sy. Toe begin sy het ons gesê, die storie gesê, daar. Waar sy begin het. Met 'n R200. Sy sê daar was so baie ups and downs en setbacks. Daar moet actually So goede moet gebeur. Mense wat hulle nee, As hulle maak daar het nie einde kom as Daar was die 'n flop. Ander bra wat ek kyk 'n ander video. Sy sê jy kan nie net wel het nou die weg gelos, jy wil nou business persoon nie. Jy wil nou kom same time 'n office koop of jy kry nou miskien jou UIF of pension fund. Jy wil miskien nou 'n huis koop of jy koop met die hele masjinerie. Jy koop miskien nou sommer 100 of ek maak ek wel jy wil nou miskien 'n travelling agency begin. Jy begin nou om 100 karre te koop. Jy dan nog eens een customer nie. Hy is wat sy basically gesê het, jy moet begin van toe meen ek net nee, die government, hulle gaan deurkom vir my en wat. Toe sê sy, dit is maar net basically a cherry on top. Die government wou moet Wat fund, ja. As jy moet jou business self kan run. Jou business self kan run. Jy wil nou elke keer kom, nee man, hulle moet my nou. Hulle moet. Dit maar net 'n cherry on top is. Jy moet die foundation Daai koek moet jy moet klaar. daai koek bak. Is basically die foundation, as die foundation nie, jy is nie staan nie. Toe meen ek net nee man, hy is nee, waarheid. Ek moet nou wag vir die government. Ek ken nie wanneer gaan hulle dit doen nie. Deurkom? Ek Of ken nie gaan wanneer nie. het? Gaan dit deurkom? Maar jo, 'n man leer net te veel nuwe goede elke dag. Ek het daar was die Pastor Tommy. Ek het die tyd om ek het hom geken en waar wat, maar ek het hom ook net maar net gesê nee, maar kom ek stuur hom maar net 'n friend request. En om vir mense soos hy om te sê 'n mens oh, ek het myself gesê nee man, ek is maar net 'n random, 'n regular ou toekie so wat. As vir ouens om vir my so te sê, om te sê ja, you inspire me en goede soos hy, hy's bietjie baie om hy te accept en sê joh, hy's nie te veel. Die mense doen dan basically Hulle doen goed. Hulle doen goed. En ek wat nog try daarom en hulle, ek sê ja. Ek meen dit, joh, dis 'n Hoe. Oh, wat sy naam, Tim Hoog, ons is nou nie jy's chommies of wat nie, maar die een bra van my en hy is baie close brasse. Toe meet ons aan 'n tyd. Toe ek het hom nooit op Facebook ook gehad nie, maar die mense share maar my poste en wat, toe sien hulle react op my goed en wat. Daar was die ander reis met die movie night. Toe was hy ook maar daar, maar ek en hy het voor hy 'n nou nie nog nie 'n conversation so face to face gehad, 'n regte conversation gehad nie. Toe koop hy by 'n ander event wat ons attend het, hy was ook daar. Toe verkoop ek, toe het ek geloop gewoonlik met kratte. Toe koop hy 'n krat. Toe stuur hy vir my die geld en wat. Toe sien ek, hy het basically net een pak of een die hele pak geëet nie, maar hy was basically net 'n vorm of support. Toe die mense wat daar gesit het, het ook maar basically geëet. Toe met die movie night, toe wat sy naam? Toe was hy ook mos nou daar. Toe sien hulle mos nee man, toe vat jy mos nog eens hy video ook. En ek wil reeds toch nog baie dankie vir hy om hy video gevat het en toe post die ou reeds die ou van die sout. Toe post hy reeds die ding op Facebook. Toe sê hy reeds, toe sê hy, "Proud of you, Kiet." Hy sê vir my Kiet. En hy is groot. Ja, hy is aan jou ma se chom. Ja, en my ma is basically saam groot geraak. Hy is 41, 42 hulle daar. Toe sê hy vir my, "Proud of you, Kiet." Toe sê hy, "And I got you for life." En hy toe gaan 'n comment, wat sy naam maar op Mr. Tim. Toe ek te en toe sê hy en sy vrou het basically van my gepraat toe het hulle gery het huis toe. Toe sê hy, "Wow, dis ambition," en ek meen net ek doen dit maar net. Toe het ek en hy 'n conversation op WhatsApp. Toe sê ek hom maar net dankie en hy uitreact op een van my. store, van my status. Toe sê hy hy sien verskillende flavors om te sê dis nou miskien 'n factory om te sê dis nou ja, nou so groot geskryf. En om van sulke groot mense af te kom, hy's That's a blessing. Hy's te veel actually van mense hier kan en honestly speaking, né, toe ek eers begin het, hy die mense sê, "Man, wat se kak is die?" Popcorn. Niemand het nog geweet gaan so maak nie. Ek het self ook eens geweet nie. Dat is Ek het nie hom gekomen, aangegaan om te sê, "Nee man, ek het dan nie geld nie. Kom ek maak maar net." Ek het al so baie, ek kon al so baie goed tassie, te veel goed, net met popcorn gedaan. Mense wat dan glad werk, vra dan by my geld. Ek meen, ek is nie guaranteed ek gaan soveel geld maak nie. Ek het ook 'n risk gevat Om het te doen. om het te doen van ek het nou ek wil my packaging gechange het na beter quality toe. Toe gaan koop ek het seker 150 betaal of seker R110 vir die pakkies. Ek kom maar was 'n ander bra van my. Ons gaan koop die pakkies. Ek kyk die pakkies, ek sê, "Nee man, is die regte pakkies of iets?" Net om uit te kom vind as ek het huis toe vat. Die pakkies, die quality is top. Is Ja, ek kan voel. Nee, nie die nie, die Wat? quality is die pap quality compared to ander. Oh, daai dik plastic. Ja, en as wat by die bo en hier bo maak dit net wat se naam. Nou popcorn as dit wind kry dan Raak het styl. dan raak dit styl, maar nou as dit toe is. Jy kan hom miskien vir Fresh. 8 maande tot 'n jaar basically hou. Toe kom maar wind die uit. Toe ja, ek was disappointed. Maar daai was 'n risk wat jy gevat Er was 'n risk wat 'n mens moet vat. En van met die chocolate, ek was nie so om te sê ja, het gaan 'n hit is. Nou en dan proe en sê ek, "Nee man, vir my is dit nie man nie." Maar as ander Die mense dit demand is daar, ja. Ek honestly, ek sal seker nie die hele pak kan eet nie van ek het die as ek miskien ook koekie dan raak my maag miskien seer. Seer, ja. Soetigheid, maar ek proe dit nou. Ek moet dit proe aan my ding. Asook die ander, ek het baie groot praat en ek kan maar net groot praat van hulle. En nou en dan sit ek met my Mary daar en mense net, en dan een van die mense praat en ek net, "Nee man." Die mense doen dan vir my om iemand iets te doen, is nie 'n vorm van geld nie. Dis meer as hy. Hulle invest in jou. Hulle invest En dis nie basically, geld en dis nie nie. geld nie. Die ander hy het ook met my ma groot geraak. Hy is seker hy en my ma is een age. Nou, my pa vra my ander tyd. En toe kom hy daar by my. "Ja nou. Jela, wat is soeke groot chommies? Die is my brazer." Is nie so een en die mense dink die mense wat ek nou currently ken. Ek ken maar mense die Romario pa of 'n neef of almal wat ek met meet. Ek meet op my eie gemeet. My ma en my pa hulle het hulle geken of wat, maar hulle was nie close nie. Die ou van as ek daai mense skel my basically as ek nie vir hulle chocolate popcorn gemaak het nie. Hulle stuur my boodskappe nou, wat se nonsens is die? Wat bring ons se goede? Hulle sê ek het nou vir hulle iets ek wil hy basic net gemaak het vir Easter. Ek sê, "Nee man, die goed is dan maar man. Kom ek gaan maar aan." Maar nou enigste wat is ook nog nie basically 'n challenge nie, maar ek dink as ek net my proper miskien en ek wil nie 'n plek gaan huur of ietsie van ek is nog nie by level om regte geld te maak om te kan betaal nie. Maar die moment as ek miskien ek dink my product is al reg om op die shelf te gaan staan, maar as 'n proses. So eers ek moet die packaging change. Ek het logos, maar ek moet reg, het kom nie reg uit nie, maar ek moet Dis 'n proses. Is 'n proses. En as die ander bra, joh, as 'n ander ou van Ferries, nee. Om naam is as Bonge. Ek dink hy doen deliveries en hy is soos basically soos Uber Eats. Joh. Daai ou nee, hy is ook een van 'n big inspiration. Net saam my training gedoen. Hy was 2022. Ek het die ou ek gaan ek was op pad Finsburg toe, ek het met die voet sommer geloop. Voor ek nog die popcorn goed so ernstig gevat het. Ah man, dit was, ja, was laas jaar, miskien laas jaar. Nee man. Of ek ken nie wanneer, maar was iewers, was laas jaar iewers, so by vorige jaar. Ek gaan Chicken Licken toe. Ek koop vir my maar net meal van R30, slaan die hoor. Die ou voor ons mekaar ontmoet het. En hy kan seker ook geen dou van hy dag wat ons daar. Ons het hier mekaar gegroet en maar wat die. Die ou kom maar in. Hy kom koop kos, hy het met 'n scooterbike. Die ou krap in die wat se naam? Hier wat hulle die kos uitgooi. Ek kyk die ou so, ek sê nee man, wat maak die ou? Die ou koop aan. Hy het basically R300 se kos daar gekoop. Die ou krap in die bin. Nee man, iets is fishy about die guy man. Iets is nie reg hier nie man. Toe gaan hy was toe aan, toe meet ek hy man by die training. Ek sê nee man. Ek Ek ken het die die ou ou. gemeet man iewers. Die ou het bottels opgetel. Net om uit te vind hy recycle het. Hy doen deliveries. Hy gaan koop kos vir die mense. En doen hy deliveries. Daai ou het begin met 'n bicycle. Ek check en ek en hy ons het nou 'n na relationship. 'n Na relationship. Ons maak jokes met mekaar en wat. Die ou was dan net die ou dan bottles en hy het begin met 'n bicycle. Het nou twee scooterbikes. Net van kos gaan deliver. That is Hy verkoop crazy. klere, hy maak klere en wat. Hy was by 'n ander, hy was 'n summit, 'n BRIC summit vir die youth. Ek ken dit was last month. Toe attend hy dit. Ek check. Oh. En as enige iemand wat sulke conferences of summits kan attend. Attend, ja. Sê ek wow. En 'n mens en ek ken nie ek as die ander meisie sê basically ek het hulle gevra, ek het die mense gevra om te sê nee man. Verkoop popcorn by hulle werk. Hier's maar haar verkoop. Ek gee hom miskien vir R3, verkoop jy dit R5. Toe koop die een meisie dit en ek sy slaan my so binne nê. Sy het haar weer vir my ook inspire van ek wil dit gedoen maar ek was nie sure om dit te doen of wat. Ek wil miskien ander goed ook maar net eet. Miskien ouma tande, rooi kruis en wat. Toe doen sy dit by haar werk. En ek sê kan nog nie sê ek het inspire wat nie, maar ek het dit miskien was daar 'n little bit. Net 'n pinch of A push, salt. Toe verkoop sy nou by die werk omdat dan ek weet miskien kan nie sy 'n shop by die werk maak. Toe begin sy nou nee en wat ten minste hier net elke dag. Dit so ek dink popcorn is dit is ek dink is die beste om ek met dit begin van soos ek hoe sê daar's soveel goede wat 'n mens uit leer. Ek kan die popcorn nou skiet, ek gooi dit saam in. Jy neek die popcorn. Jy kyk is klein, anders is groot, anders is as net te veel Een goede. variety van het. Variety van as anders wat brand. Jy gooi dit saam in. Anders hulle skiet uit die pot uit. En hulle het nog eens gepoppie. En nou as jy dit miskien weer gaan as dit oorskiet, het gaan nie dieselfde is nie. Is nie, Het gaan nie is weer never dieselfde. constant, is never So dat is constant. popcorn wat pop. En dan popcorn wat net bietjie. En dan anders wat net poppie. En dan anders wat brand. Hy is nou basically vir my om te sê die mense het nou miskien gemaak, en het hulle aan too ambitious en hulle nou dan aan hulle ego speel nie met hulle. Hy is nou basically hulle gebrand En het. ek like hoe jy, soos toe ons begin het, hoe jy reference gemaak het met like kinders in die skool en like hy is iets wat 'n mens altyd sien is like ja, jy was aan die bright student, jy was aan die persoon en nou is it like jy kyk terug en jy's like wat het gebeur met jou lewe? Like waar is jy? Ek like ek sê ek het en ek sal dit vir ewig sê ek is bly ek het tog gedryf en ek is bly dat dit gebeur. Van as ek miskien ook nou miskien nie gedryf het. You had it easy coming. Ek het dit easy coming en ek het gedryf van Dat het ek het humble. Dit het my gehumble, jo. Ek het my baie gehumble, jong. Jo, maar ek is nee, en hy was die ook. Er was nie en mense het die tendensie om te sê hulle wil neerkyk op aan as jy nou dryp of iets. Jy ken nie wat kan hy persoon werk in. Ek het hom twee keer gedryf. En Kyk, waar is jy nou? Ek sê nog nie ek is nog ver van haar wat ek wil is. Maar ek het al Jy is iewers. Ek is somewhere. Jy is iewers. Ek het daar maar begin. I mean, ek inspireer dan ouens wat die mense wat dan die dan gesê, hy het hier gedryf of iets. No. Maar ek like, ek hou gou daar so stop voor ons verder gaan. Ek like hoe dit like mense wat na die luister of like kinders wat nog in skool in is, kinders wat gedryf het, kinders wat al die goede. Like dat hulle kan sien om te sê van in hy tyd en as jy dryf, is hy van, yo, dis die end. En hulle dink die nee, einde nee, van hy is die het, end om te ja. sê, nee, hy is die end en ek sal nog nie iemand encourage om te sê drypie. Ja, nee, dat Jy kom kan nie wel iemand encourage om te drypie. Maar as jy dryp, vat dit maar net as 'n lesson. Failing is part of the learning process. You have to fail. Of as jy aan iemand, ek ken nie, you have to, die ou ander ou weet sy sê vir my, you have to go through things van, as jy net smooth gaan, het gaan nooit uitwerk. You have to go, ander mense het dit baie easy in lewe. Maar unfortunately, ons moet deur die goede gaan. As 'n ander video wat ek gesien het van die bal, ek ken nie, jy moes maar seker gesien het. Aan die bal wat straight gaan, aan die Oh ja. Wie kom eers daar by die? Dat is wat. Ja, dit wat so gaan, jy gaan basically op, dan kom jy vinniger af. Dan gaan jy weer op. So dat is te veel goede wat 'n man leer en ja, dat is die ander leitetjies, joh. Ek ken nie hoe ek personally voel, maar hulle voel om te sê net ek spyl en wat, maar ek meen net, okay, ons nodig meer, especially in colored communities. We need more people. En as te veel negativity wat aangaan en ek glo nie in peer pressure nie. Ek het nog nooit nog Dat was nog nooit 'n ding vir jou, nee. Ek sê nee, en ek het daar met verskillende ouens probleme en dan rook ek het seker ek en ander neef van my, ek het al gerook, maar hy was seker, ek ken hom so lank terug, hy is seker 12 jaar terug of ek was nog 'n laitietjie, 'n klein laitietjie, toe het ek gerook, toe sê ek was kleiner wat hierdie gerook het. Toe los ek, toe meen ek net, toe blom ek met ouens wat rook so. Constant. Nou nog. Eens een keer het ek sê daar is iets verkeerd met dit nie, maar ek na dit net nie. As jy Is in nie my vir jou nie. Kwais, dagga, okka. Okka, Ek blom al so lank met die mense, maar Het nog nooit geaffect ek het nog nie. nooit om te sê, that's why ek mean peer pressure exist. Jy is 'n nonsense story. Jy sit nou met die mens. Ja, dan kyk hoe bed as jy met die mense sit. Maar as jy sê, sê nee man, ek wil dat nie dit doen nie. So kan het ons kan het dit om kyk man. Om te sê nee, ek maak ook kan nie. Ja. Vir wat? Vir wat? Ek maak die doen en hy miskien iemand wat nou miskien gangster is en chase en ek moet nou net nee, die man die kom in 'n bottel Hennessy daar. It's like dis ook iets wat like in my kop en vir my ook, ek voel like peer pressure is nie 'n ding vir my nie. Like jy kan nou Nee. nonsens aanvang vir my as Dat ek kan my nou nie- dat dit affect my nie. Maar as die ding like waar en is iets wat ek baie strong op is like mense, ja, peer pressure is nie 'n ding vir my nie. But ja. Maar daar is mense wat die buite is wat Hulle glo hoe aan kan dit. ek sê? Ja, nee, hulle glo in dit en dit is ook iets soos hy van my ma het die en die gedoen. So ek moet ook die en die en die doen. Like mense wat in hy voetstappe loop van mense, verstaan jy? As basically En wat noem hulle as 'n cycle, wat 'n cycle, 'n Maar het generational curse. A generational curse, So ja. ja, so daai is iets wat ek in glo en hy is wat soos in nou jy in jou familie en jy, ja, jou ouers het nou die pad gegaan om entrepreneurs en hulle daai image vir jou portray vir die res van jou lewe. Maar jy doen nou die en ja, jy verkoop ook, maar jy gaan 'n ander direction. Jy wil die ding op die shelf sit. Jy soek 'n factory, jy soek al die goed. Jy wil iets different doen. En men hy is dit like as jong kinders, die kinders van 10, kinders van 9 wat opkyk na jou toe om te sê ja nee, ons wil ook die boy gaan van Keanu, maar hulle Anders leer dan, ah, hulle hoor. leer van jou mistakes. Hulle leer en hulle weet okay nee, hierso Keanu het so gestap, ons gaan so gaan. So sy van as hoe kan ek sê, Daai impact wat jy het, like, op die jong kinders om te sê, ja, ons gaan 'n ander way gaan. En die is ook die impact wat jou ouers op jou gehad het om te sê, ja nee, ek sien julle, maar ek gaan ook 'n ander way gaan. En mense sien nie dat nie en hy is vir my iets wat ook baie frustrating is, dat hulle like, okay nee, my ma was 'n dronkie, my ma was die, so ek moet ook soos Hy was hy is. aan 'n tyd toe kom koop Pastor Tommy daar by my popcorn. Toe het ons nog nie, ons moet 'n conversation gehad het. Toe was dit nog nie, toe was dit basically a 2-minute conversation, maar net in en out, want hy was ook besig. Toe sê hy vir my, ek lyk talent en sê nee man, ons wil nie leer by iemand wat beter ons doen nie. Ons moet net, nee man, hy is beter. Hoekom sal hy nou met my doen? En ek sal nie, as ek nie, miskien die gedoene wat ek doen nie, om te sê mense kyk om te sê nee man, hy het die potential, kan ons invest in hom of iets. Dan gaan hulle liewer met jou associate. Die mense het daai mentality om te sê miskien hy, die man, hy het potential, man. We don't have to give him money or stuff, but let's guide him and let's, maar jy kan sommer ook sien om te sê nee man, die ene, ay man. Maar nou nie, jy ken, mense kan change, mense kan change. Along the way, ja. Ja, but toe sê hy vir my, mense die mentality om nie wil met sulke mense te wil associate, van hulle min hulle beter en wat en dit is wat ons seker nie ons kal is, ons het wil seker nie soos hy, ons sê nie as 'n musty, but ons moet miskien, soos ek sê altyd, ek is baie fortunate vir wie ek is, want ek meet dan verskillende mense. Eie familie Van is wanneer? waar jou hart om te sien nee maar die man, hey man, hy gaan dan nadoen in lewe en jy kan sien om te sê van waar af kom 'n mens. Sure. En hoe navigate jy daai? Like, hoe is it like, wel, jy het nou gesê jy distance yourself van hulle af. Maar familie, like, as jou eie familie daai hart in hulle hart het vir jou, like, hoe gaan jy rondom hy? Like, hoe deal jy met dit? Ek het die tendency nee van hy is basically my logo. Vang my na, ek gaan jou nie my logo nie, my slogan. Vang my na, ek gaan beter vang. En ek het so baie neef wat groot ook is, wat maak doen in lewe, wat hulle kan nooit sê om te sê doen daai of daai guide of wat, die is altyd buite mense wat 'n mens nou ja, is nooit Jou eie familie nie. As hulle wat mis as jy nou wil doen en wil moet, ja, hy is ons kind. Hy is wat. Maar nooit Jy was nog daar. Jy was nie. nooit daar nie, In die so. proses was jy nog nooit daar En so nie. ek familie. Ja. Ja, nee, ook ja nou. Soos ons daar gehoor het van jou af, is nie net popcorn nie. Is meer as Is meer popcorn. as hy is. Keanu is 'n motivational force in die En gemeenskap. waarvoor ek wil hy was hy ek wil ook eendag en ek gaan dit miskien na skole toe gaan of ek wil maar net seker next 2 years of 3 years maar dan wil ek ook maar net my story gaan share met die mense en sê nee man. Dan man, dat is so baie goede wat 'n mens wys. Hoekom kan jy net die, dat is die ander neef van my, study law. Hy sê vir my, hy push net om te hoe hy sien hoe push ek. That's why push hy so hard. As nou en dan ja gaan ons blomme daar wel en drink ons net dan praat ons mos, ons praat, jy ken mos nie so nou veel dan praat jy en sê net, oh, nee, en hy sê my nou las ek push omdat jy push, want ek sien dan die wat die is amper, ja, by die amper by die wegpak. So jy kan nie opbou nie, van as mense wat opkyk na jou. Ookie dit die van dan gaan die mense net meen net nee man, nie wat dan, ai man, nie was maar net as 'n ander ou wat my sê ek gaan my moer op as ek opbou. Nee. Van ek het dan so baie obstakels en dan gaan nog baie meer obstacles kom wat 'n mens weet. Dis maar net klein obstacles. In die business wil die mense dink, ah, it's easy, but yo, It's hard. to go om mense te, ek gaan maar net baie van by event, dat is het meeste wat ek my geld maak. Om met die mense te gaan praat. Nou en dan praat jy net ONC. Jy moet nou gaan basically gesig koop by die ou. Om te sê, "Ai, my brother, iets." Ek weet nie, iets soek jy nie iets. Kom man, dan, die moet basically self gaan verkoop ook. So, ja. Ja nee, soos ek gesê het, nee, soos Keanu gesê het, is meer as net popcorn. Hy is 'n motivational force in die gemeenskap vir jong mense, vir mense wat ouer as hom is. Ons het gehoor hoe Keanu sê, like, even om die mense met wie hy homself surround, is nie eens mense wat hom. Keanu, hoe oud is jy? Ek is nou 20, ek maak 24, ek is 23. Hy mense is groot, nee. Exactly. Hy mense is So Keanu is so baie ouderdom wat hy uit mense in sy sirkel wat dubbel sy ouderdom is. Hy het mense wat jong, nee, ek sal nie sê jong, maar oompies wat vir Keanu motivate in die gemeenskap en maar Keanu, like, wat is jou laaste woorde wat jy kan sê vir jong mense, ou mense, mense wat wil in die besigheid ingaan, like jong mense wat in gemeenskappe groot word waar like alles is teen jou, like alles is teen jou, daar's poverty, daar's crime, as wat is jou woorde wat jy vir die mense kan gee om te sê gaan aan en doen dit en kyk hier, ek Ja, is wat besig ek kan om dit maar te sê, doen? Gaan maar net, doen het maar net, gaan maar net aan. Was ander tyd wat ek so verkoop en dan ek geld nie, maar ek iewers geld gaan leen en wat net om weer te kan stok of, maar ek is nou daarom by dit, so ek is bly dat die training attend om boek te skryf en iets om net as altyd stok. Hy hoef nie algebei kan ek lees stok het, hy kan weer aangaan. So ek is daarom by, ek sê mens dan ek het altyd geld nie, maar miskien ek het miskien iets net om te kan stok, dan ken ek nee. Hier, ek moet net so maar ek stok weer. En hy is eintlik 'n bad thing in business, especially van jy moet nou sê van een om te sê nee man, jy moet nog spend en jy kan nie My spend soos jy maak jy nie. kan nie so spend soos jy mag. Ek sê dan my eie kinders, ek pay dan eens nie. Van ek moet nou die ding koop, ek moet hy ding koop, ek moet pakkies koop, ek moet stok, ek moet die ding koop. Julle pay daarom, ek pay nie, ek kan nie myself pay nie. Hoe moet ek myself pay? Nee, Nou, dan het ek niks geld nie. Dan moet ek net, oh ja, so lank hulle. Guys, môre pay hulle nog nie, dan moet jy net, nee man, ons gaan nie weer Ons pay gaan nie dan. weer daar nie. So, ek sê maar net om te sê, gaan maar net aan, doen maar net. As jy wil doen, doen het. En mense, hulle sal nie wil iets doen as hulle nie lief is vir dit nie. Jy kan nie, jy like die water, nou drink jy water. So ek is nee en lief om het te maak. Dis wat doen ek dit aan. You have a passion for it. Dis 'n passion. So as jy iets, miskien jy wil nou, ek het sê altyd die nee. Ek wil nou business doen hè, omdat ek sien Jan nou doen dit. Jy is dan nie van hy nader dan nie. Jy is miskien nou welder of teacher. Jy wil nou net spytvol is basically. Jy wil nou net Gaan beter as hom ek gaan beter. En in hy proses van wil hom beter as wil hom is, en fail jy. Jan nou doen dit van Jan is lief. Jy doen dit om te spyt. Meneer Roos kan het altyd hy gesê en ek sal gebruik dit altyd. Don't cut your nose to spite your face. Jy wil nou basically vir my spyt. My spyt aan jouself. As jou neus af van wat se naam, hoe gaan jy lyk? So doen maar net hy wat jy, as jy miskien wil hy doen. Doen dit. Jy wil dit die nader dan doen. Soos byvoorbeeld jy. Jy doen die podcast omdat jy lief is, jy wil dit doen. Jy sien en sê ek kry That's 'n a passion passion. for it, Jy ja. moet as 'n ander woord te sê dat as jy nie heel om te sê jy wil succeed nie, hy doen nie die regte ding. Jy moet nou en dan hy of iets om te sê, ah, Hy die breek struggle om te sê, "Dit is dan hard," maar jy gaan maar net aan. Yeah. Now, guys, there you have it from Yano, the hooligan, Yano's Popcorn. It was really a beautiful conversation that we had. And I will drop down his socials in the description. So if you want to reach out to him, maybe you are in the entrepreneurship space, you have some support that you want to give him, you have some encouragement, motivation that you want to give him. Yeah, I think maybe in the next coming years when we see it going, we would definitely have him back on the podcast to hear where he is. And we know that it's going to be in such a beautiful space. We see it already on the shelves. We see the factory. We see those things. And yeah, guys, I'd also just want to encourage you that may you keep him in your prayers, may you keep his business in your prayers, that really God may give him the guidance and the wisdom to see this thing through. So yeah, there you have it for today's episode. Keanu, dankie baie Dankie, vir dankie, dankie. Vir vandag episode. And yeah, guys, don't forget to give us a follow on Spotify and Apple Podcast. And soon we will be launching on YouTube. So keep a lookout on our socials for that. Give us a follow on Instagram and don't forget to send us a screenshot of you listening to this episode. Bye.